ons dan die Here nou vanmorgen wil ontmoet in die eredienst, gaan ons een toetrede lied sing, gesang 168, en ons sing daar van die eerste, tweede en derde strofes. Ons kan staan, dan sing ons het saam, en dan bly julle staan vir die uitspreek van die voeten en die seën. Here, gee vir ons geloof. Geloof so klein soos mosterdsaadjies. Ons geloof kan maar klein wees, want U is almagtig en groot. Here, gee vir ons geloof wat ons na U toe draai, want sulke geloof red en sulke geloof gaan uit. Gemeente, genade vir julle en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus ons Heer en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing nou tot lof van die Here saam uit gesang 207, die eerste en ook die vierde strofes, gesang 207.
Ons gaan ons nou verootmoedig voor die Here deur saam te lees uit Klaagliedere 3. En dan gaan ons die geloofsbelijdenis hanteer net voordat ons die doop bedien. So kom ons luister uit Klaagliedere 3. Ek het gedink dit is klaar met my en met my hoop op die Here. Die gedachte aan my elende en my vreemdelingskap is gal en gif vir my. As ek daaroor dink, draai my gedagtes vas. Maar dit sal ek ter harte neem en om die rede bly ek hoop. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke môre nuut. U trou is groot. Ek sê vir myself, die Here is my lewe. Daarom hoop ek op hom. Die Here is goed vir wie op hom bly hoop. Vir die mens wat na sy wil vra. Dit is goed om geduldig te wag op die hoop van die Here. Broers en susters, ons gaan nou ook waar ons onsself verootmoedig het en waar ons vanmôre weer aan ons eie doop herinner word. Want ons kan nou nie onthou toe ons gedoop is as klein kindertjies nie. Maar wat wel waar is, is dat God bepaalde beloftes gemaak het by ons doop oor ons lewe. En daarom wil ons ook vanmôre weer opnuut na hierdie beloftes van God luister en onsself, ons eie verhouding met die Here weer opnuut versterk. En ek gaan vra dat Roan en Krishna asseblief hier voorkom staan en dan hoor ons allemaal, luister ons na die formulier vir die doop. Roan en Krishna en broers en susters, God het ons lief en ons is sy kinders lang voordat ons van God bewus raak. Dit word dan weer vanmôre deur die doop bevestig. Die doop is een van die kerkse twee sakramente, want dit gee sigbaar uitdrukking aan Godse verbond met ons. Die doop getuig dat ons deel het aan die liggaam van Christus op grond van sy versoeningsdood en die werk van die Heilige Gees. So die genade van God en die liefde van Jesus Christus en die gemeenskap met die Heilige Gees het nou betekenis vir ons hele lewe. En daarom doop die kerk kinders van God. En die doop van hierdie kinders van God herinner ons almal vandag opnuut weer aan ons eie doop. Nou ons glo, broers en susters, dat die kerk opdrag het om die evangelie, uit die evangelie om mense in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees te doop. En die doop in die naam van die Vader getuig van ons nuwe verhouding wat ons nou met God het. Ons noem hom Vader. Die doop in die naam van die Seun bevestig aan ons die verlossing deur Christus. En die doop in die naam van die Heilige Gees is die waarborg dat die Gees van God in ons wil bly en voortdurend ons lewens nuut maak. En daarom roep die doop ons ook op, broers en susters, om God lief te hê. Dis belangrik dat gelowiges die betekenis van hulle doop sal uitlewe. En ek beklemtoon dit weer. Dit is belangrik dat gelowiges die betekenis van hulle doop, met ander woorde dat ons met God versoen is, dat die Heer se Heilige Gees in ons woon, dat ons dit sal uitlewe elke dag. Want ouers en die gemeente moet daarom hulle kinders leer wat die doop beteken. Ons kinders behoort in die lewe van die gemeenskap van die gelowiges, met ander woorde, saam met die gemeente te ervaar wat dit beteken om aan God te behoort.
Nou, Roan en Krishna, jullie moet op die volgende vraag antwoord. Glo jullie dat ons en ons kinders, ondanks ons sonde, dier God in genade aangeneem is? Glo jullie dat die evangelie alles bekend maakt wat nodig is voor ons verlossing, soos belig in ons belydenis? En beloof jullie om ook hier die dochterkie van jullie te leer, vir Luca te leer, wat die doop beteken en te laat groot word in die geloofsgemeenskap van Christus? Wat is hierop jullie antwoord? Nou, broers en sisters, voordat ons dan die doop bedien, gaan ek eerst vraag dat ons saam ons geloof bely, en ons gaan dit doen door saam te sing uit gesang 179, die eerste, tweede en derde strofes, en daarna sal ons gebed doen en dan vraag dat die baba, dat Luca ingebring word. Kom ons bid nou saam. Hemelvader, dankie dat ons ook, soos die digter van klaagliedere, so bewus is van ons eie swakheid en sondigheid, maar dat ons ook so bewus geword het van die verlossing in Jesus Christus, wat ons nuut gemaakt het, kinders van God gemaakt het. En dankie dat ons vanmorgen ook in die doop iets hiervan kan kom bely, dat het alleen deur u genade is, alleen deur u liefde is, dat ons verlossing van sonde ontvang. En dankie dat in hierdie sakrament van die doop, wanneer ons die teken van water sien, ons weet net so werkelijk as wat water reinig, so reinig u ons in die bloed van die lam. Maak het nou in ons stil, Here, dat ons iets van die diepte en die grootsheid en die heiligheid van die oomblik sal kan inneem. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Ek vra dan dat Luca ingebring sal word terwyl die gemeente nou saam sing uit gesang 293, die eerste en die tweede strofes.
Die eerste strofe. Kom ons dank die Here ook vir hierdie sakramentgeleentheid en bid dat hy ons deur sy woord sal seën. Ons dank die Hemelvader dat hy ons versorg en beskerm, dat hy deur alle eeuwe mense gedra het en so ook vir ons nog vandag. Dankie Jesus Christus, dat u lewe opgeoffer het, dat u die prysgawe gemaak het om uself te verneder en deur die Godverlate dood in te gaan om ons daarvan te bevry. Dankie o Heilige Gees, dat het is wat hierdie waarheid aan ons kom bekend maak het, dat ons deur die woord kon hoor en kon glo en daaruit kan lewe. O Heere, en waar ons dan nou voor u woord staan en die verkondiging waar u weer met ons wil praat, wil ons vir u vra dat u deur die Heilige Gees in ons sal werk, dat u ons gedagtes en ons harte lewe sal oopmaak, dat hy ons deur die Gees kan vul en in die waarheid kan lei. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus. Hy is verlosser en koning. Amen. Ons lees dan vanmôre saam uit die Nuwe Testament, uit Lukas hoofstuk 17, dan daarvan vers 1 tot 10. Nou, net voor ek dit lees, wil ek net so die een of ander oor hierdie gedeelte sê, want broers en sisters, mense dink altyd, hoe groter, hoe beter, of het nou karre is, of huise, of wat ook al. Ons wil altyd nuwe goed en beter goed hê. Beter nuwe selfone en iPads en Nintendos. Ek ken dit nie, maar ek hoor die jong mense sê, dit is 'n belangrike speelietjie wat hulle speel. Nou, en soms dink ons, as iets nie meer groter is nie, is dit regtig nie veel werd nie. Dat wat ons het, dink ons altyd, is nou nie genoeg nie. En ons het meer nodig om self enige iets werd te wees, dink ons. En dis hoe die disippels gevoel het,
oor hulle geloof. Hulle het geweet, dit is moeilik om altyd gehoorsaam te wees, soos wat die Here vra. En daarom het hulle vir Jesus gevra, gaan ons nou die gedeelte lees, het hulle vir Jesus gevra vir nog geloof. En dit sal seker beter wees, as dit daar nou groter geloof is, as hulle meer het, dan sal hulle beter as disippels kan vaar. Maar Jesus antwoord hulle, dat het nie soveel saak maak, oor hoe groot jou geloof is nie, maar eerder wat jy daarmee kan doen. Nou kom ons lees nou van vers 1 af. Jesus het vir sy disippels gesê, dit is onvermydelik, dat daar dinge kom wat mense laat struikel. Maar elende wag vir die mense wat die oorsaak daarvan is. So mens kan eerder met 'n groot klip aan die nek in die see gegooi word, as dat hy vir een van hierdie kleintjies 'n struikelblok word. Wees dus self op julle hoede. As jou broer verkeerd optree, ja, berisp hom. En as hy berou gekry het, vergeef hom. Selfs as hy 7 maal op 'n dag verkeerd optree teen jou en 7 maal na jou toe terugkom en sê, ek is jammer, moet jy hom vergewe. Die apostel sê toe vir die Here, gee ons meer geloof. Maar die Here antwoord, as julle maar geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie gehad het, sou julle vir hierdie moerbeiboom kon sê, trek jou met wortels en al uit die grond uit, en plant jouself in die see, en hy sal julle gehoorsaam. Sê nou net een van julle het 'n slaaf wat ploeg of vee oppas. Sal hy vir die slaaf sê, as hy van die veld af inkom, kom eet eers gou? Natuurlik nie. Maar hy sal vir hom sê, maak vir jou iets klaar vir aan te ete. Sit dan jou voorskoot aan en kom bedien my, terwyl ek eet en drink. Daarna kan jy self eet en drink. 'N slaaf wat sy opdrag uitgevoer het, word mos nie bedank nie, of hoe? Soos het ook met julle. As julle alles gedoen het wat aan julle opgedra is, sê dan, ons is slawe wat niks verdien nie. Ons het gedoen wat ons verplig was om te doen. Tot sover die skriflesing. Ek herinner weer daaraan dat hier Jesus gesê het, dat elkeen wat sy woorde hoor en in hom glo wat hom gestuur het, die ewige lewe het. En hy sê ons kom nie meer in die oordeel nie, want ons het klaar uit die dood na die lewe toe oorgegaan. Nou broers en susters, die apostels vra vir Jesus in vers 5, gee ons meer geloof. Dit is hulle reaksie op Jesus se opdragte in vers 1 tot 4. Want sonder meer geloof is dit nie moontlik nie, reken hulle, om te voldoen aan die radikale gehoorsaamheid wat Jesus in verse 1 tot 4 van hulle vra. Want Jesus vra in vers 1 en 2 dat die volgelinge ander mense nie in sonde moet lei nie en ook nie ander mense tot struikeling bring nie. En dan weer in vers 3 tot 4 dan vra Jesus om 'n broer en 'n suster oneindiglik te vergewe, as hy of sy berou het of op die berusting wat 'n mens dan vir hulle te gee. Nou wie kan nou regtig so optree, broers en susters? Wie kan nou in alle opsigte voorsien hoe jou optrede ander kan laat struikel? Waar dit gebeur, is daar immers geweldige nagevolge in so mense lewe, as ek hom of haar laat struikel. 'N mens kan eerder met 'n groot klip aan die nek in die see gegooi word, asof 'n kleintjie 'n struikelblok te wees, sê Jesus. Nou wie kan so op jou hoede wees? Iemand vertel, ek keer uit 'n boek wat ek gelees het,
Toe ek so hier in my middel 40er jare kom en nou lees ek ook manne boeke om te sien, het een mens nou ergens geslaag in die pad op man wees en pa wees. Hierdie ou skryf toe, hy sê, het is een manneboek, hy sê, ons manne, die beste plek ooit vir een man, is voor hy gebore is in die baarmoeder van sy ma. Hy sê, want daar is dit lekker warm, en daar is genoeg kos, en daar hoor hy ma sy hartklop en haar vriendelike stem, dis hemel op aarde. Maar dan word hy gebore, en is vir hom 'n groot skok, en kort voor lank is hy weer in ma se arms, teen haar warm lyf, en haar vriendelike oë, en haar warm stem, en hy voel veilig. Maar hy kom op 'n stadium, dat hy moet verder uitreik, want daar is nog 'n ou in die huis, en dis pa. Nou sê, daar is 'n ideale paas en onideale paas. Die ideale pa sal vir hierdie oukie sê, jong, ons manne moet groot besluite neem. Maar ons het nie al die antwoorde nie. So wanneer ons antwoorde moet hê of wysheid moet hê, dan gaan ons op ons knie en ons gaan bid ons Vader wat in die hemel is en hy gee vir ons wysheid. Dan dink hierdie oukie, maar pa is eintlik God, want pa weet alles en pa besit alles en pa ken alles. Maar as pa iemand aanbid en een verwondering is oor iemand meer groter as hy, dan kom hierdie oukie ook in verwondering oor God. As hierdie selde oukie nou hardloop en hy val sy nerve af, dan sê sy pa vir hom, ja, ek sou daarom al gehuil het as my kind so gebloei het hoor. En hierdie ou voel emotioneel veilig by pa, want hy kan enige emosie het, is reg by pa. En as hierdie oukie nou een bietjie groter word, en hy sit in televisie, kyk hier langs pa, dan sê pa vir hom, jong, is daarom lekker dat ek en jy so na by mekaar kan wees. Nou sê hierdie ou die gelukkigste vrou ter wereld eendag, want hy verstaan geestelike intimiteit, wat hy in sy verhouding met sy pa beleef het. Hy verstaan emotionele intimiteit, want sy pa aanvaar al die emoties. Hy verstaan hierdie fysische intimiteit teen pa se lyf. Maar die onideale pa sê vir die oukie, ek laai nou by die kerk af, maar oor 'n uur kom ek jou hier haal. Dan wag jy onder die boom, nie op 'n ander plek nie, ek sê jou hier optel. Hy weet hierdie oukie, daar is 'n verband tussen pa in die kerk, maar hy kan nie die kloukie by die oor uitbring nie. Van geestelike intimiteit is daar amper niks. En as hy val in sy nerve stukken, dan sê die pa vir hom, nee, kom, groot seuns huil nie. En hy verstaan, daar is sekere emoties, wat jy net nie by pa mag wys nie, ander kan jy wel. So die emotionele intimiteit wat behoort te bestaan, bestaan nou nie. En wanneer hy en pa vanavond voor die televisie sê, pa, sit jy nou maar daar, en ek sit hier en ons manne kyk nou televisie. Nou sê hulle, hierdie ou sal van intimiteit in die huwelik nooit iets begryp nie, of kan deurvoer nie. Die punt eintlik wat ek wil maak hierdeur, is ons kan ons kinders baie dinge leer, en hulle katechese toe stuur, en hulle sal baie dinge hoor wat hier ingaan en hier uitgaan. Maar as hulle nie by pa en ma verwondering oor God sien en beleef nie, as hulle nie sien hoe pa en ma die Here lief het en dien en aanbid nie, dan sal hulle van die verwondering oor God bijna niks begryp nie. Dan sal dit vir hulle leeg bly. En daarom is hierdie opdrag dat ons niemand tot struikeling moet bring nie. So 'n belangrike ding. Want hoe maklik kan ons iemand tot struikeling bring, deur vir hom te laat verstaan, ja, God is belangrik, maar nie in my lewe nie. Vir my is dit gewoon, maar vir jou is dit belangrik, jy moet kerk toe gaan, jy moet katechese toe gaan. Net die manier hoe ons met ons kinders praat, sal ons baie keer uit ons ouer ego-state met ons kinders praat, selfs wanneer hulle al tieners is, en dan praat ons af op hulle. En sodra ek afpraat op iemand, dan voel hy verneder. En wanneer hy verneder voel, kan hy net 'n tantrum gooi, of hy kan in die kamer inhardloop en die deur toeklap.
En dan bou ons laaselfwaarde in so 'n kind in, met deurlopende negatiewe terugvoer. En ons bedoel dit nie, ons bedoelings is baie keer so mooi, maar ons styl oor hoe ons goed hanteer, kan so vernietigend wees. En net dit gesê, kan ons nou al dink hoe moeilik hierdie opdrag van Jesus is, ons allemaal met kinders groot maak, en hoe makkelijk kan ons hulle tot struikeling bring, net deur verkeerde maniere met hulle te praat. Verder sê Jesus, of verder is die vraag, wie die vermoë van ons, om 7 maal op 'n dag, vir 'n oortreder wat berou toon te sê, ek vergewe jou. Ons ken ons nou ons ongeduld, en ons ken ons arrogantie. Ons reaksie is eerder, man, ons het al 2-3 keer hieroor gepraat, en jy doen dit nog steeds, en nou draai ek my rug, en ek verwerp jou. In plaas van, om weer te luister, weer te hoor, weer te vergewe, weer heling te skep. Nou, in die lig van opdragte soos hierdie, is daar duidelik meer geloof nodig, broers en susters. En Jesus' antwoord bemoedig die apostels. Wat hy vra is nie onmoontlike dinge wat hy vir ons as gelowiges vra nie. Jesus sê, geloof is nie iets wat moet vermeerder nie. Geloof moet gewoon aanwesig wees. Daar moet 'n kennis van God wees, 'n vertroue in God wees, 'n verbintenis van my lewe aan God wees. En dit kan selfs maar so klein soos 'n mosterdsaadjie wees, 'n baie klein saadjie. As mens mosterdsaad geloof het, sê Jesus, sal hy selfs vir 'n boom met 'n massiewe wortelstelsel, die moerbeiboom van Palestina, kan sê, trek jou met wortel en al uit die grond uit, en plant jou in die see. En, sê hy, die boom sal gehoorsaam. Hoekom sal iemand so 'n opdrag gee, broers en susters, vir 'n moerbeiboom om homself te verplant? Akkie sin nie. Wie het nou al aan so 'n ding gedink? Mens moet in jou geestes oog, as Jesus dit sê, amper 'n glimlag om Jesus se mondhoeke sien speel, want sy taal is lig en sy voorbeeld is byna speels. Jesus gebruik 'n buitengewone voorbeeld om effek te kry, om aandag te gefokus te kry, hoewel die inhoud van sy boodskap dood ernstig is. Jesus se punt is geloof. Waar daar geloof is, en die disippels glo soos hulle self weet en soos Jesus weet, waar daar geloof is, kan 'n mens inderdaad alles doen wat Jesus beveel. Wat ook al die pad van geloof en gehoorsaamheid aan Jesus voornodig is. Geloof is nie 'n truc waar mens wonderlike goeie kan doen, soos om bome te verplant met ons geloof nie. Dis nie waarvoor dit bedoel is nie. Maar geloof is om te kan doen waarvoor Jesus jou geroep het en jou stuur in hierdie wêreld om 'n verskil te maak. 'n Verskil te maak in die lewe van jou kind, en van jou huweliksmaat, en van jou gesin, en van mense om jou. En die disippels moet nie skrik vir die eise van disippelskap nie. Hulle moet nie afgeskrik word deur die hoë standaarde van opdragte soos in verse 1 en 2 en 3 en 4 gegee word nie, broers en susters. Aangesien hulle geloof het, die gawe van geloof van God ontvang het, kan hulle doen wat God van disippels vra. Teen die agtergrond van meer en minder, meer geloof, minder geloof, die soort taal waarmee Jesus duidelik nie so gemaklik is nie, praat hy nou ook verder oor meer en minder, maar in hierdie geval oor meer verdienste of minder verdienste.
Jesus vertel die gelykenis van een slaaf wat sy meester bedien. Een slaaf wat gedoen het wat hy moes, sê hy, word nie bedank nie. En Jesus pas dit nou op disipelskap toe, op mense wat Jesus navolg en sy voetspore volg, pas hy dit toe. Wanneer die disipels dan nou al die opdragte uitgevoer het, wat Jesus vir hulle gegee het om te doen, en waarvoor hulle die gawes gegee het, sodat hulle dit kan doen, moet hulle nie nou meer van hulle self dink, moet hulle nou nie arrogant raak oor wat hulle alles kan doen of kon uitrig nie. Hulle moet bloot aan hulle self as onverdienstelike diensknegte in diens van God dink, wat hulle plig nagekom het, sê vers 10. Want ons tree nie gehoorsaam op om daardeur 'n bietjie lofprysing te kry nie. Nee, ons tree gehoorsaam op om God uit dankbaarheid vir die verlossing en die versoening in Christus te dien en te verheerlik en sy naam groot te maak. Jesus begeer 'n gemeente wat nie struikelblokke vir ander is nie, sê vers 1 en 2. 'N gemeente wat geleer het om te vergewe, sê vers 3 tot 4. Hulle het geleer om al Jesus' opdragte na te kom en dit deur die geloof dat hy hulle Here en Meester is en dat hy hulle op die regte pad lei deur sy Gees. Hulle dien hom en hulle volg hom omdat hulle glo hy het hulle geroep en hy stuur hulle met opdragte na die wêreld toe. Op daardie dag moet hulle onthou dat die geloof en die persoonlike band met Jesus Christus, die verhouding wat ons met God het, 'n geskenk is, 'n gawe uit God se hand is. Nie omdat hulle dit werd was, die disipels nie, en nie omdat ons dit werd was nie. Ons verdienste speel nie 'n rol nie. Dit gaan nie oor hoe spoggerig jy is en daarom nou iets hieruit kan kry as verdienste nie. Ons kry in Lukas 10 vers 19 tot 20 'n soortgelyke boodskap. En ek wil dit net so vlugtig voorlees. In vers 18 sê hy, toe sê hy vir hulle, ek het die Satan soos 'n weerligstraal uit die hemel sien val. Kyk, ek het aan julle die mag gegee om op slange en skerpioene te trap en om die vyand met al sy geweld te oorwin, sonder dat iets julle enige leed aandoen. En tog moet julle nie bly wees net omdat die geeste hulle aan julle onderwerp het nie, maar wees veral bly omdat julle name in die hemel opgeskryf is. Met ander woorde, die disipels is inderdaad in staat om wonderlike dinge te doen deur geloof. Maar hulle moenie vreugde en verwondering uit hulle dade uitput oor hulle self en wat hulle alles kan vermag nie. Hulle moet hulle verheug in die gawe van God, naamlik dat hulle name opgeskryf is in die hemel, dat hy hulle geroep het as sy kinders, en dis uit dankbaarheid daarvoor, dat ons al die ander dinge doen, waarvoor die Here ons roep. En die gelykenis van die slaaf, wat sy meester bedien, is typisch dan, broers en sister, van Jesus' korter gelykenisse. Die begin met 'n basiese vraag, wat dadelijk aansluit, by die wêreld waaruit hierdie hoorders kom. As jy sê nou een van julle het 'n slaaf. Dink maar aan al die voorbeelde hoe Jesus met die kort gelykenisse hoe hy dit inlei. As jy sê nou een van julle het 'n vriend, hoofstuk 11 vers 5. Is daar 'n pa onder julle wat as sy seun vir hom 'n vis vra? Hoofstuk 11 vers 11. Sê nou van een van julle het 100 skape, hoofstuk 11 vers 15 vers 3. Wat 'n vrou wat 10 silwer muntstukke het, hoofstuk 15 vers 8. So elkeen van die kort gelykenisse sluit aan by die lewenswêreld van die hoorders met wie Jesus praat. En dit skets 'n baie bekende situasie waarmee hulle hulle self dan kan identifiseer.
En Jezus nooi die lezers dan uit om een beginsel hieruit te leren wat op die koninkrijk van God van toepassing gemaakt kan worden. Om dan uit die kort skets wat hij maakt, iets te leren van hoe lyk koninkrijk kinders, hoe lyk mensen wat geroep is om in die koninkrijk van God werkzaam te wees. Nou, wanneer die toepassing begin op hierdie gelykenisse, sê Jezus gewoonlik, en ek sê vir julle, dan sê hy, wat leer ons uit hierdie situasie? Nou, die gelykenis oor die verdienstelose slawe werk nou op hierdie selfde manier. Een slaaf wat in die veld gewerk het, kom by die huis aan. Nou skets Jezus twee scenario's, die een onwaarskynlik, en die ander een meer waarschijnlijk. Die meester van een slaaf zal waarschijnlijk niet die slaaf aan die einde van die dag een nooi tafel toe en vir hom sê, kom sit, dan kom jy die saam met my nie. Dit is die onwaarschijnlijke, dat hij iemand zal een nooi en sê, eet saam met my. Die waarschijnlijke verwachting is dat die slaaf eerst die maaltijd zal moet voorbereiden en dan zijn meester moet bedien, voordat hij zelf ergens kan gaan zitten en kan gaan eet. Dat is deel van de slaafse taak. Hij denkt niet eerst daaraan sy meester skuld om enige extra gunste bloot, omdat hij zijn werk gedoen het. Nee, dat is zijn werk. Hij zoekt niet extra daarvoor. So in daardie tijd het die mensen in Jezus' gehoor meestal een landelijke bestaan gevoer, vee of landerijen gehad, en baie van hulle sou een slaaf besit. En ons moet onthou dat slaverij in die antieke wereld, broers en sister, baie anders was als die manier waarop in die moderne tye toegepas is. Die onmenselijke slavenhandel door mensen uit Afrika in kettings vast te bind en bijvoorbeeld in hachelijke omstandigheden naar die VSA te vervoer en daar wreedaardig te behandel, dit was onbekend. Onbekend in Jezus' wereld. Een slaaf kon iemand wees wat nou een groot skuld beland het en homself moest verkoop om zijn skuld te delg. En bekende figure, soos selfs filosofe, het met tye as slawe opgetree en hulle het onderrig gegee aan hulle meesterse kinders. In ruil daarvoor het hulle dan verzorging gekry, daar was kos, daar was een dak oor hulle kop, maar hulle was slawe. Slavernij was natuurlijk een teken van groot ongelijkheid geweest, broers en sisters. En ongelijkheid is teen die bedoeling van God in. Want nadat Jezus vir die sonde van mense, van alle mensen gesterf het, ook vir die sonde van die vrou wat aan haar man onderdanig moes wees, dan maakt Paulus later die uitspraak. Daar is nou nie meer Jood of Griek, slaaf of vryman, man of vrou nie. Met andere woorden, daar is nou nie meer verskille in gelijkheid nie. Allemaal is gelijk voor God. En daarom is een slaaf in daardie tyd een Godse, hoe anders. Maar die slaaf was in een baie beter positie als bijvoorbeeld die bedelaar in daardie tyd waarvan Jezus later praat, als hij praat van Lazarus, die arman, die bedelaar, wat bij die poorte geleid van die ryk man, hy het nergens beskutting of zorg gehad nie, hy moest bedel, maar een slaaf in daardie tyd was verzorg, was goed hanteer. Die punt is, dat Jezus God niet als een vrede slawe eienaar probeer voorstel nie. In die tijd toe slavenhandel in die Weste afgeskaf is, het baie mense juist hierdie soort tekste gebruik om ten gunste van slavernij te praat, om te sê, maar God het slavernij geduld en hoekom nie ons nie. Maar dit is ver van die waarheid, broers en sister. Jezus is hier doodgewoon bezig om bij die bekende wereld van sy luisteraars aan te sluiten. Hulle weet hoe lyk die slawe situasie. So een gelykenis probeer een punt maak en kan nie in detail oorspan word om meer as die punt in die vergelyking uit te lig nie. So Jesus se boodskap is dat het
moontlik is. Nee, die teenoorgestelde. Jesus' boodskap is dat het moontlik is om God te gehoorsaam. Dit is moontlik om een gehoorsame disipel van Jesus te wees. Iemand wat Jesus' woorde indrink en dit uitleef en in een verhouding van vertrouwen met die Here leef, dit word moontlik. Jy begin al meer verstaan van sy soort liefde en sy nederigheid en sy vergevensgesindheid. Dan word het moontlik om een pa en een ma te wees wat kinders moet grootmaak sonder dat ons hulle mislei. Want nabij God kan ons iets van sy liefde verstaan en sy deernis en sy vergevensgesindheid en so kan ons ook ons kinders grootmaak. Soms, broers en sisters, mag Jesus' opdragte moeilik en radikaal klink. Soos om iemand wat in jou sondig te vergewe of medeverantwoordelikheid te aanvaar vir iemand anders, dat hulle nie in struikelblokke val nie. Nou waarom is dit moontlik? Omdat God self die geloof, die kennis en die vertrouwe en die toewijding en die volharding in ons verhouding met hom, God gee self wat nodig is. Vir die wat hom vertrouw, die wat hom bid daarvoor, die wat in verhouding met hom leef, ontvang hierdie wysheid, hierdie geloof, dat ons dit kan gehoorsaam. Iemand wat Jesus' gebooie uitleef en daarna streef, moet nie verwag, dit bring nou vir ons so 'n bietjie extra verdienste voor God nie. Nee, broers en susters. Dis immers iets wat God gee. Jy het dit nie verdien nie. Dis iets wat God gee. Hy gee die genade, hy gee die gehoorsaamheid. En dit wat hy gee, wat nodig is om hom te gehoorsaam. Dan sien ons en ons sluit af met 4 uitstaande kenmerke, na aanleiding van hierdie teks oor disipelskap. Disipels is versigtig met die invloed wat hulle op ander mense het. Ons moet dit mooi hoor. Ons almal het invloed op mense, op kinders, op vriende. En ons moet versigtig omgaan oor hoe ons daar die invloed of gesag of mag hanteer. Want het is beter dat een klip om jou nek vastgemaak word en jy in die diepte van die see af gegooi word, as wat jy een van hierdie kinders laat struikel. Gelowiges is versigtig om ander te laat struikel in hulle verhouding met God. Tweedens, disipels of navolgers van die Here is meer gereed om te vergewe as ander. Hulle maak trouwens seker dat hulle nooit daarop 'n punt kom waar die gereedheid vervlou en ophou nie. Met ander woorde, in my voortdurende gebed, in my voortdurende praat met die Here oor die goed wat vir my so moeilik is en om mense te vergewe, wanneer ons voortdurend met die Here daaroor praat, daarop fokus, dan word dit vir ons moontlik om te vergewe. En derdens moet ons weet, disipelse geloof is effektief. Al is dit so klein soos 'n mosterdsaadjie. Onthou, 'n mosterdsaad kan groei tot 'n 3 meter hoë struik. Die Here vra net geloof. Vra nie groot geloof of klein geloof, hy vraag geloof. En laastens, disipels, navolgers van Jesus, gedra hulle self as nederige diensknegte teenoor God. Nederige diensknegte, wat weet, alles wat ons het, en alles wat ons is, is van die Here af. En dit gebruik ons, om hom mee te verheerlik, en mekaar in liefde te bedien. In teenstelling met die selfvoldane, arrogante fariseërs wat geroem het oor waar hulle staan en wat hulle doen. En mag die Here gee dat ons wat navolgers van die Here is, altyd so in nederigheid
en een diep afhankelijkheid bakkant zal staan voor wat God skenk en daarop zal reageren met dankie, dankie, dankie. Amen. Kom ons dank die Heere nou saam. Ons Hemel Vader, ja, ons skrik ook een bykie, Heere, as ons die opdragte sien, en as ons na ons eie levens kyk, dan kom ons vanmorgen opnieuw tot die besef, daar is niks wat ons uit onszelf kan vermag nie. Niks wat sal kan dien tot die uitbreiding van die koninkryk en tot eer van die naam nie. En daarom kom, vraag ons vanmorgen, maak u ons nederig, maak u ons afhankelijk van u. Geen ons die begeerte om te luister wat u wil is, zodat ons met die gaves en die geloof wat u geskenk het, u wil kan leef, dit kan nastreef, dat ons een verskil kan maak in die koninkryk, Here. Maar so dank ons u ook vir al die goeie gaves aan ons, dat ons nog kan eet en dat ons dak oor ons kop het en dat ons gezond is, genoeg om hier te kan wees. Dan dra ons hulle nie op wat dit alles nie het nie. Wat een spanning daaroor is, omdat hulle nie weet waar môre se bord kos vandaan kom nie. Omdat hulle nie weet of hulle môre nog gewerk het nie. Wat so een siekte worstel, dat hulle weet of hulle môre sal opstaan nie. Wat so eensaam is, dat hulle smag na iemand naby. Ons bid, Here, gee vir ons wysheid en nederigheid om ons kinders so groot te maak, om die mense om ons so te dien in liefde, dat hulle u waarlik kan ken, dat hulle deur ons verwondering oor u in verwondering oor u sal kom. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons sing dan ten slotte uit gesang 488, die eerste, vierde en vijfde strofes, en na die uitspreek van die seën sal ons dan die Amen sing. Genade van ons Heer Jesus Christus
die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly nou met ons allemaal.